In die boek Into Fire hulle my, speel Jannie Meton oopkaarte en deel sake en beleggingslesse. Vandag gesels vars gedruk met die man agter PSG. Ek dink om 'n boek oor jouself te skryf is arrogant. Ek skryf dit in die voorwoord. Baie mense gaan miskien deur 'n laagtepunt in hulle lewe deur hul werk vinnig te verloor. Vir my was dit 'n skok. Ek was in 'n sekere sin verneder en ek was onseker. Ek dink 'n mens moet die tyd gebruik wat jy by die ek wil amper sê alleen by die huis is om dan te lees en te lees en te dink en te dink en dan vir jou plan op te stel hoe jy die toekoms sien. En as jy glo aan jou plan, dan is jy 90% daar. Daar is by my geen twyfel nie. En toe fire hulle my. Nou beskikbaar by alle goeie boekwinkels. Kos vir die kenner is 'n aangepaste heruitgawe van C. Louis Leipold se klassieke werk uit 1933 en het sopas verskyn. Hierdie ikoniese Suid-Afrikaanse kookboek bevat meer as 1000 van Leipold se resepte en dek die hele spektrum van die kookkuns. Daar's resepte vir seekos, beesvleis, nagereg en selfs hoe om koffie op die vuur te kook. Alles van afvalpotjies tot hoe om brood te bak. Die Suid-Afrikaanse kookboek, Kos vir die kenner, is nou beskikbaar by alle goeie boekwinkels. Lekker lees en kook met vars gedruk.